Goedemiddag, allemaal baie hartelijk welkom. Bijzonder welkom voor die familie wat nie vandag hier kan wees nie. Ons denk aan Roelof en Caroline, Millie, Caroline, Pierre en Millie in Engeland. En dan denk ons ook aan oom Pierre se broers, oom Cor en oom Nico wat ingeskakel is. Baie hartelijk welkom. Ons is dankbaar dat jullie allemaal hier vandaag is. Het is kort kennisgeving, maar en is een moeilijke tijd, maar ons is dankbaar dat jullie hier voor die familie is en bijzonder ook dat Tannie Tilly nie alleen is vandaag hier. En dat sy en Caroline ook jullie ondersteuning het. Ons gaan beginnen en ons gaan saam bid en vraag dat die Heere ons ook sal seën vandaag. Kom ons bid saam. Heere ons God, ons dankie dat ons hier mag wees vandaag bij jullie dankdienst. Dat ons mag dank vir een leven wat u gegee het. Ons dankie vir al uw genade, vir al uw liefde, uw trouw, deur al die jare. Maar ons dankie ook dat u vandag hier is. En dat ons aan u eer mag bring vir een leven wat u gegee het, waarvoor ons dankbaar is. Ons wil ook bid hier vir elkeen wat hier is, ook hulle wat nie hier kan wees nie, sonder sy kinders en kleinkinders wat ver is. Wil jylle ook kracht gee. Seën ook hierdie verrigting en laat het sal wees tot eer van u naam. Amen. Ek gaan vandag vir ons een gedeelte saam lees. En ek het gedink, as een mens dink aan die levenspad van oom Pierre en Tannie Tilly, dan het ek gedink om Psalm 121 te lees. Psalm 121, een bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Heere wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voete laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie sluimer nie. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Die Heere is jou bewaarder. Die Heere is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by die nag nie. Die Heere sal jou bewaar vir elke onheil, jou siel sal hy bewaar. Die Heere sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in ewigheid. As een mens hierdie psalm lees, dan denk jy aan die jare wat jylle hier in Georges en die berge kon sien. En ons denk altyd as ons die berge sien hier rondom ons, hoe bevoorreg is ons om die berge te sien. Maar psalm 121 gaan oor een levenspad. Het gaan specifiek oor een stuk geschiedenis en een geschiedenis met baie moeite en een geschiedenis wat eindelijk voor mens bijzonder is. En Tannie Tilly, dis waarom ek hierdie gedeelte gekies het. Want jylle leven was nie altyd maanskyn en rose. Het was een wonderlike jare wat jylle saam was. Maar dat was ook moeilike tye. Dat was ook tye waar het werkelijk tye was wat jylle net van die Heere afhankelijk was. En hy was altyd daar. En Psalm 121 is eintlik, hoekom is dit 'n bedevaartslied? Miskien net so 'n klein stukkie geskiedenis waaroor dit gaan. Psalm 121 is vooral een keer 'n jaar gesing in die tyd van Israel. Meeste mense het meer keer gesing, want dit was een lied wat gesing was wanneer die volk op pad was na Jerusalem om te gaan aanbid. Voor hulle het Jerusalem geleë waar hulle offers gaan bring aan die Here. Maar op 'n gegewe plek moes hulle deur die berge gaan. En dit was 'n baie nou kloof of nou kloof van etlike kilometers. Eintlik redelik lank. En dan in hierdie kloof was dit tweerlei dinge, dit was vrees, want langs die pad was daar struikrovers, was daar aanvallers. En dan was de twee maniere waarop dit deurgebring is, diegene wat gegaan het, hulle gaan handel drijf, hulle wat nie deel van die volk van die Here was nie, het elke 30 meter volgens oorlewering, het hulle vir die berggode, het hulle 'n offer gebring, om veilig hierdeur te gaan. Niemand het alleen die pad na Jerusalem geloop, want dan was jy deur die struikrovers oorval.
Almal moes altyd in 'n groep gaan. En dan was jy veilig. En die kinders van die Here het Psalm 121 gesing. Vandat hulle ingegaan het in hierdie poort in. En hulle het onophoudelik om gesing totdat hulle aan die andere kant uitgegaan het. En dis eintlik waarom dit so met ons praat. Want dis ons lewe. Ons lewe is baie kere 'n lang poort, 'n lang pad waar daar moeilike dinge is, waar daar siekte is, waar daar ander dinge is, waar daar aanvalle kom van die struikrowers, waar die geestelike aanvalle kom. En al wat 'n mens in daardie tyd dan kan doen is om werklik op te kyk. Want die kinders van die Here het opgegaan, die Here wat saam met hulle geloop het, wat saam met hulle gegaan het. En wanneer hulle ander kant uitkom, dan het hulle Jerusalem gesien en was hulle veilig. Tannie Tielie, julle is deur 'n lewenspad wat 'n bedevaartslied was. Julle is deur 'n lewenspad waarin daar altyd die nabyheid van die Here was, waarin julle nooit alleen was. En julle was nie alleen in hierdie pad. Julle was twee saam. Saam met julle kinders, almal wat lief is vir julle, het julle hierdie pad geloop. En Psalm 121 was deel van julle lewe. Dis een ding van hom, Perry. Ons weet, hy wou nie gehad het, ons moet vandag eers het dien sê, hy wou geen eer gehad het. Almal wat hom ken sal verstaan, hy het gesê, niks oor hom nie. Maar waaroor dank ons vandag? Ons dank vandag oor geloof, oor sy oë en tannie sin wat altyd op die Here gerig was. Hierdie lewenspad van begin tot einde, deur hierdie berg, deur hierdie kloof van sy lewe. 'n Pad waarin hy sy oë na die Here opgehef het, waarin hy dinge gedoen het soos uit geloof. Hy het sy oë opgeslaan. Nie net na die berge rondom ons, maar eintlik na die hoogte waar sy Vader was. Ek het so rukkie voordat hy gesterf het, het ek nog 'n WhatsApp vir hom Psalm 121 gestuur en 'n ander gedeelte uit Jesaja. En al wat hy geskryf het terug en ek kan sien dit was vir hom baie moeite, het hy geskryf: "Alles is net genade." Alles is net genade. En hy die Here se genade in sy lewe beleef. En daarom Psalm 121, want ons weet, vir al die laaste 3 maande, was maande wat hy deur baie diep donker te gegaan het, en Tannie was daar. Maar dis wat Psalm 121 so besonder maak. Want jy weet, ons dink as mense, jy loop in hierdie lig van hierdie wêreld en dan as jy hier sterf, dan gaan jy in die donkerte in. En dis presies wat Psalm 121 nie sê nie. Hy sê ons lewe hier op aarde is iets van 'n kloofpad, 'n bedevaart. Is 'n pad deur 'n diepte en deur donkerte met natuurlik die lig wat daar ook is. Maar die oomblik as 'n mens uit hierdie lewe gaan, dan gaan jy in die lig in. Die laaste vers van Psalm 121, en dis ek het ook in die 33-53 vertaling gelees het, sê die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar van nou af tot in ewigheid. En Tannie Tielie, Tannie was daar toe hom Perie gesterf het. En dit was sy uitgang. Dit was sy uitgang uit hierdie kloof van die lewenspad. En hy het ingegaan in die lig. En dit was alleen omdat die Here Jesus Christus die graf ingegaan het. En dat hy die graf oopgemaak het, dat daar lig is aan die ander kant. Vir hom was daar nie iemand, was daar alleenheid. My God, waarom het U my verlaat? Sodat ons Psalm 121 altyd kan sing. Altyd kan opsê. En alleen nog vir Tannie 'n tyd voor Julle Caroline,
vir julle roof, lê daar 'n tyd voor. En daar's net een pad. En dis 'n pad met die lied van met die woorde van Psalm 121. Die Here slaap nie. Ons bewaarder sluimer of slaap nie. Hy is by ons. Hy vat ons hand. Hy dra. En dieselfde Here wat Tannie en Omperi gedra het deur hierdie hoeveel jaar was dit? 60 jaar gewees. Is dieselfde Here wat saam met Tannie die pad verder loop. Tannie sal nie alleen wees. Want hy is daar. Selfde vir julle. Selfde vir elkeen van ons. As die Here belofte doen en dan sê ek is by jou, ek is met jou. Moenie bang wees nie. Hy sê 180 keer in die Bybel. Moenie bang wees nie. Dis vir elke tweede dag van 'n jaar sê hy dit. Want hy is by ons. Ek is met jou. En ja, dis dalk 'n donker tyd wat voor lê dan nie. Maar voor lê die lig. En vir elkeen van ons lê die lig. Die Here gaan ons uitgang en hy gaan ons ingang bewaar van nou af tot in ewigheid. En daarom is ons vandag dankbaar. Want dit het gebeur met Omperi. In sy lewe kon hy Psalm 121 sing. En aan die einde van sy lewe het dit waar geword. Die Here het sy uitgang bewaar. Hy was by hom. Hy was saam met hom toe hy die nuwe Jerusalem, die hemel ingaan. En eens sal ons saam met hom wees in die lig. Miskien lyk dit partykeer donker. Laat ons maar Psalm 121 lees. Want die bedevaart het nog nie gestop vir Tannie. Maar eens sal julle by mekaar wees. En dis die genade. En as mens dan 'n dankdiens het, dan dank ons vir sy geloof. Ons dank vir die feit dat julle die lewenspad saam kon loop vir soveel jare deur baie keer donker tye. Tye wat 'n mens alleen maar donker te sien, was die Here se lig van waarheid daar. En sal sy lig ook by Tannie wees. So is dankbaar vir die verlede. Dankbaar vir sy sterfdag wanneer hy die lig ingegaan het. Maar ook dankbaar dat hy by die Here is en dat die Here by Tannie is. En dit bring ons by 'n ander lig, want die lig van die toekoms sê die Here in ons harte. 2 Korinte 4 sê met dieselfde lig wat hy op hierdie aarde gemaak het, het hy lig in ons harte geskep om hom te kan ken. En dis die lig wat ons nou al iets van die toekoms kan beleef, wat die Gees in ons werk. En daarom is ons gebed ook, dat julle as 'n familie, en dan hierdie besonder, in hierdie tyd ook, in die komende tyd, in die tyd wanneer dit voel of dit net donker is, die nabyheid van die Here sal ervaar. Want dan is 'n bewaarder, sluimer of slaap nie. Amen. Kom ons dank saam. Here, ons dankie dat U ons bewaarder is. Ons dankie vir elke oomblik wat U by Omperi en Tannie Tieli was. Ons dankie vir elke oomblik wat hulle saam mag wees, veral ook in die laaste tyd, na die laaste ure, na die laaste dag. Ons dankie dat ons kan dank en dat ons nie treur of rou. Ja, Here, U weet van ons hartseer, ons pyn. U weet wat elkeen van ons in ons lewe oorkom en dra, wat gebeur met ons, maar U dra ons. As ons terugkyk op ons lewenspad, is daar net U wat ons gedra het tot in ewigheid. Ons dankie, Here, dat U seun gesterf het. Dat hy aan 'n kruis was en verlate was, sodat ons nooit verlate hoef te wees. En dat ons kan sê Immanuel, God met ons. Here, ons bid ook dat U engele beveel sal gee aangaande aan die Tieli en hulle kinders en kleinkinders hier en in Engeland.
zodat hulle hulle sal dra op hulle weer en dat u bij hulle sal wees. Dus dank u ook Here voor geloof. Bo alles, dank ons u dat u ons vader is, dat u sy vader was en dat u getrouw is aan dit wat u in die woord sê. Ons bid hierdie gebed in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek wil graag vir ons net al die goed kry. Het graag dankie sê. Ek het hom. Caroline het gevra dat ek net ook sal dankie sê vir almal wat 'n rol in Imperiese lewe gespeel het. Dis hieronder op die blaadjie. Almal wat vir hom omgegee het. Almal wat vandag hier is en almal wat vandag inskakel by die dankdiens. Ook vir al die besoeke, die telefoonoproepe en die boodskappe. Dit dra ons in die tyd. Antilie, Caroline, Rolf, Caroline, Peren, Millie Botha. Ons weet daar's baie dankbaar, dankie te sê vir baie mense wat hier is vandag. Maar ek dink ons moet dankie sê vir Tannie Tilly vir elke dag wat u gegaan het, toe Tannie kan kon. En die liefde wat Tannie vir hom gegee het in hierdie tyd, maar Caroline ook vir jou. Daar's nie kinders wat elke tweede uur bel nie. Daar's nie kinders wat in die nag 1 uur en 4 uur die hospitaal bel om te hoor hoe gaan het met hulle pa. Daar's baie min. En ons dank die Here vandag ook vir julle twee. En vir alles wat julle gedoen het. Verlof ook vir julle. Julle nabyheid, julle elke dag se kontak. Dankie. Ek wil ook graag die briefie lees wat Peer, oupa se naamgenoot geskryf het. Want dit sê eintlik iets van hom Peerie. Dit sê eintlik alles van hom. Kom ek lees dit vir ons. Today I got the very sad news that my beloved oupa Peer, who I got my name from, passed. This broke my heart, as I loved him so much. And I will truly miss him and all his love so much. In times like this, it's hard to see the positives. However, we need to be thankful for all the time that we had together. He's one of the only two men that I can say I have ever loved in my life. The other one being my boss, his son. I will remember my opa for the man he was. He did not always show his happiness. So in the moments when he smiled and laughed, it meant even more than normal, just like the photo. He was a man of many sides, but the side which I think many people will remember him for is the kind manner and the softer side, enjoying the small things in life, like his little garden and the company of Oma. Opa, I will miss you so dearly, and there's a hole in my heart now that you, but be at peace. We will take care of Oma and you will never be forgotten. Thank you for loving and living, Opa Peerie. Ek denk dit sê eindelijk vir ons alles van Opa Peerie. En ons is dankbaar dat ons dit vandag hier ook so kan beleef. U word nou allemaal uitgenooi om saam met die familie thee te gaan drink en ek weet nie of Pieter hier is nie. As hy daar achter iewers ter Pieter moet speciaal bedank word, want hy doen dit vanuit homself uit. Hy is die een wat hulle etes bedien hier in die eetsaal. En hy sê Pieter het vir hom soos 'n pa gevoel. En hy vra die koste vir dit wat vandag hier gebeur. En hy sê baie dankie. En dankie vir almal wat hier was. En vir almal wat moeite gedoen het. En ook vir hierdie opset van alles. Mag die Here sy genade by julle wees. En sy liefde. Mag hy tannie dra. Caroline, verlof julle. Mag hy elke dag by julle wees. En mag julle in julle lewenspad. Psalm 121. Sing as dit donker en moeilik word. En weet, die Here is daar. Kom ons gaan drink saam tee.